Hallo Komatipoort, 18 Oktober is ek by julle, Saterdag. Ons gaan 'n bietjie praat oor ek praat nie kakie nie, ek dra dit. Ons gaan praat oor waar Dawid die wortels gegrawe het. Kyk, is eintlik 'n vroue verrykingsoggend en om die vroue te verryk, gaan ek pryse weggee. Nie kontantpryse nie, nee. Tipiese pryse van my. Ons gaan 'n koffie en klets en komies kibbel, nie regtig kibbel nie. Ons gaan oor die manne konkel, altyd 'n goeie topic. En ons gaan 'n paar mites kafdraf. Dan gaan ons kamstig konsentreer en ernstig wees. Ons gaan dalk ook 'n paar kiekies kiek. Hoekom nie? Ons is nou daar, maar deurentyd gaan ons die balans handhaaf tussen ernstig en komies. Ons gaan 'n paar waarhede maar van die lewe met mekaar deel. Ja meneer, ek sal definitief praat oor die landsreëls ook. So dan sien ek julle in Komatipoort, nou nie noodwendig in die poort nie, maar eerder by NG Komatipoort. So as jy navrae het, kaartjies nog soek, nou daar's altyd beperkte plekke, dan kontak jy die kerkkantoor sodat ons kan ernstig wees en komies. Alhoewel baie keer lyk hierdie ou vir my meer ernstig as hierdie Khoisan. Nou nee, ek het nie 'n agenda opgestel nie. Ja, maar ons gaan die regering van nasionale eenheid. Hulle is in die regering van nasionale eenheid. Komatipoort, ja. Ja, dis daar by die Krieger Wildtuin. My vrou gaan nooit daar uitkom nie.